en Magda Koetse met Michelle, Richard en Tarina Deetlefs met Janu, Jean en Melissa Erasmus met Luca, Ian en Marina Hek met Leia, De Wet en Handley Jacobs met Daniela Aubry, Brandon en Natasha Jansen van Vieren met Logan Umberto, Steven en Chantel Lou met Tian Kriege, Jaco en Ledet Nieuwoud met Abigail, Pieter en Estie Swarts met Alena, Heinz en Annelie van der Merwe met Heidelie, Jacques en Dorette van der Merwe met Christo Jacques, Edrich en Helena van Loggerenberg met Tiffany Maria Elizabeth. Die ouers net uitkom, wil ek net iets noem. In Lewende Woord familie is daar baie verandering wat plaasvind. En ek wil net vanoggend noem dat ons gee ouens vryheid om, as die Here met hulle werk, om in 'n ander rigting te beweeg, dan stel ons hulle vry. En net, want as u dalk vra, die Ooste gemeente het afgestig, is nie meer Lewende Woord Oos nie, hulle het 'n ander naam, hulle het 'n ander visie, en ons stel hulle vry om dit te gaan doen. En in die hele Lewende Woord familie, eersdaags, as al die veranderinge plaasgevind het, sal ons u laat weet. Ouers is welkom om nog te kom. Maar hierdie week het ons 'n samekoms gehad van Lewende Woord gemeentes van oor die land. Almal was nie daar nie, maar daar was 35 gemeentes verteenwoordig. En by die einde van die jaar behoort daar 40 te wees, want vanoggend open Lewende Woord Witbank, soos 'n wonderlike geleentheid, en dan die Paasnaweek Lewende Woord in Kaapstad. Maar soms is daar mense in die familie wat sê, weet jy, ek het my eie visie, sê ons gaan leef dit uit. Jy staan voor die Here verantwoordelik, en dan gaan doen jy wat die Here vir jou sê. Maar wonderlik, julle wat ouers is hier vanoggend, ouma en oupa, ek is op pad om vir die tweede keer oupa te word. Party van julle klop ons by ver, maar dis 'n voorreg. Maar ouers het net een ding, grootouers of oupas en oumas, om nie in te meng nie. Is baie keer baie moeilik, want ons het al baie ervaring en ons dink ons weet beter, maar die Here sê, die man moet sy moeder en vader verlaat en sy vrou aankleef, en hy die aankleef vind vermenigvuldiging plaas. Jy sien hulle is ten minste gehoorsaam aan die groot opdrag, wees vrugbaar, vermenigvuldig. En dis wonderlik. Ouer, vandag het jy die voorreg om jou kind aan die Here toe te wy. Dis 'n geskenk van die Here. Om jou kind aan die Here toe te wy, is eintlik 'n ontsettende verantwoordelikheid. Want jy sê vir die Here, Here, het hierdie kind aan ons toe vertrou. Uit al die ouers het hy ons gekies om die ouers van hierdie geskenkie te wees. En ons wil hierdie kind in u wee en in u vrese groot maak. En dis 'n belofte wat julle nou teenoor mekaar gemaak, terwyl julle ouers dit aanhoor, terwyl die gemeente dit aanhoor. En daardie verantwoordelikheid is so groot. As ek dink aan ouers wat met kinders besig is, en jy weet nie wat God met daai kind beplan nie. En jy sê, Here, help my om te verstaan watter kind jy aan my toe vertrou het. En soos wat jy die aangesig van die Here soek, sal hy jou wys. Nooit weet ons regtig, want ek glo die kerk beweeg geleidelik na die eindtyd. En ek glo dat van die kinders wat ons vandag toewy, nog magtige instrumente in die hand van die Here gaan wees. Ek wil hê dat pa en ma voor staan en na mekaar kyk en ouma en oupa agterkom staan, hier by my. Dat ma en pa voor staan en na mekaar kyk. Ouma en oupa kom net hier na toe, kom staan net hier. Ek wil hê die gemeente moet ook die kindertjies sien. Ma en pa kyk vir mekaar, staan en kyk vir mekaar mooi in die oë. Ek weet die dag toe julle getroud is, het die prediker, die pastoor gesê, julle twee sal een wees, maar nou is julle al 3 of 4, en
Dis 'n goeie woord. Ek wil hê dat julle as ouers julle hande op julle kind se kop sal lê. En dan noem jy jou kind by die naam, dan sê jy die volgende: Vader, baie dankie vir die geskenkie. Ons wy jou vandag toe aan die Here. Ons het jou as 'n geskenk ontvang en ons gee jou terug aan die Here. Ons maak 'n plegtige belofte voor hierdie gemeente en voor u troon, o Here, dat ons hierdie geskenkie in u weë en volgens u woordbeginsels sal groot maak. Gee ons krag, Here, om ouers te wees vir hierdie kosbare kind. En Here, ons vir hierdie kind kom seën, nie net vandag nie, maar elke dag. Dankie dat ons hierdie kind nou kan teruggee aan u, sodat u plan en u doel vervulling kan vind in hierdie kind se lewe. Dankie, Vader. In Jesus naam. Amen. En nou gaan ons as ouers net nader staan, oupas en oumas, en ons gaan saam hande oplê, en ek gaan vra dat u as gemeente staan. As ek net die gedeelte op die skerm kan kry asseblief, uit Numeri 6. Ek wil net hierdie gedeelte vir u lees, en dan gaan u as oupa en ouma, en u as gemeente saam praat. Die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron en sy seuns. Aaron en sy seuns was die priesters. Nou pa en ma, jy's die priester in jou gesin. Die priesters, want daar's nie manlik of vroulik nie. En die Here kom, hy sê, spreek met hulle, so moet julle die kinders van Israel seën, deur vir hulle te sê. En nou gaan ons dit almal saam bely. Bely dit saam met my. Die Here seën jou en behoed jou. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee. So plaas ons dan die naam van die Here op hierdie kosbare kind. En u sal hierdie kind seën. Dankie, Here. Kom ons steek ons hande net verder uit na die kinders. Sê saam met my, Here, ons seën hierdie ouers. Ons seën die belofte wat hulle gemaak het. Ons bid, Here, dat u hulle die krag sal gee om hierdie belofte gestand te doen. Here, om te wees wat hulle graag wil wees. 'n Ma en 'n pa vir hulle kosbare kind. Bewaar die eenheid van die familie, Here. Bewaar hulle in 'n negatiewe wêreld, waarin u teenwoordigheid meer as oorwinnaars sal wees. Ons verklaar dit oor hulle in Jesus naam. Amen. En dan staan net iets wat ek in die gees ervaar het. Ouers, lê net jou hand op die kind. Vader, ek verklaar enige iets negatief wat oor erflik is. Enige iets ten opsigte van woorde wat van dood, het sy kundig of onkundig oor hierdie kinders gespreek, verklaar ek gebreek in Jesus naam. Amen. Nou gaan ek vra dat die pa dalk net die kind so bietjie hoog optel, maar hulle moet na die mense kyk, dat ons net julle pragtige geskenkie kan sien. Kyk hierdie groot pa met die klein pa. Dis 'n geseënde familie van 5. Kom ons sing net vir hulle. Yes, we bless you with the blessing of the Lord. Yes, we bless you with the blessings of the Lord. Yes, we bless you with the blessings of the Lord. We can see in you the glory of our King, and we bless you with the blessings of the Lord. And we love you. And we love you with the love of the Lord.
sitplekke neem. Tegnologie het sy voor- en nadele. Loof die Here. Dit is my voorreg vanoggend om kinders aan die Here toe te wy. Die aanbiddingspan kan hulle sitplekke neem. Ek wil 'n woord met jou deel vanoggend wat ek getitel het, sy woord, 'n kragtige vors. Ek en jy eet nou en dan 'n appel. Dan het jy daai klein appelpit. En daai appelpit is daar 'n appelboom. In die appelboom is baie appels, baie appelpitte. Daai appelpitte is 'n boord. En daar's genoeg, as die boord groot genoeg is, om appels vir die hele stad tot beskikking te stel. En dis die impak van saad. Nou wanneer ons praat oor die Here se woord as 'n kragtige vors, dan dink ek aan Jesaja 55:11. Hierdie versie het vir my, toe ons as gemeente met die Gideons betrokke raak, so kragtig geword. So sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan. Ek wil hê jy moet dit sien soos 'n klein appelpit. Dit sal nie leeg na my toe terugkeer nie, maar doen wat my behaag. En nie net doen nie, maar voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Alles. Dink aan toe hulle vir die Here die 2 visies bring en die 5 broodjies. Elke keer wanneer ek langs die see van Galilea staan, waar die vermenigvuldiging plaasgevind het, dan visualiseer ek hoe die Here kom en hy neem hierdie visies. 'n Sint Pietersvis is klein, soos 'n klein kurper, omtrent die gemiddelde grootte, en pita broodjies. En hy breek dit en hy gee dit vir die 12 disippels. Die Here het nie bly brood breek nie. Hy gee dit vir die 12 en die 12 gee dit uit. En soos wat hulle dit uitgee, bly dit vermeerder. En ek wil hê dat jy en ek moet weet dat soos wat ek en jy die woord uitgee, bly dit vermeerder. Dis soos die vrou met die olie, die Sunamitiese weduwee. Die profeet sê vir haar, gaan leen houers, baie, nie min nie. En terwyl hulle sy dit uitgooi, solank soos wat houers was, kom daar olie uit. En dis die vermoë, want die woord wat die profeet vir haar spreek, is soos saad, is soos daardie appelsaad. Dankie, Mario gaan hom aansit so, terwyl ons loop. Dink aan, en dis nie dat, maar die kinderverhaal van Jan en die boontjierank. Hy gooi die boontjiepitte uit, en het nie besef dat hierdie boontjiepitte vermoë het nie. Wonderlik, dis op die lig. Johannes 17 vers 3 sê, en dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus, wat U gestuur het. Dit is die ewige lewe. Wanneer ek erken, dat ek 'n sondaar is, en ek wegdraai van die eie ek, en ek draai na die Here toe, en ek koppel my aan sy lewe, vind 'n nuwe geboorte plaas.
Die woord in die Grieks metanoia, na kennis, meta, na, noia kennis. Ek is besig om in 'n rigting te loop en ek kom tot kennis en nadat ek tot die kennis gekom het, draai ek my rug op my ou weë en ek wandel in 'n nuwe weg. Nou wandel ek in 'n weg waar die krag van sy woord tot my beskikking is. In Psalm 16:2, 'n gedig van Dawid. Dawid sê, ek het tot die Here gesê, U is my Here, vir my is daar geen goed bo U nie. Geen goed bo U nie. Dawid se hele fokus is op die Here, ongeag van wat hy beleef. Dawid sê, ek het vir die Here gesê, U alleen is my Here. U is die heel belangrikste in my lewe, sê die boodskap. Psalm 19 vers 5. My so kosbaar, laat die woorde van my mond. En ek wil hê dat terwyl die skerm die woord op die skerm bly, jou woorde is saad. Elke keer wat jy spreek, hierdie ouers het 'n kind. Daardie kind van konsepsie hoor die fetus woorde. Arthur Burke het 'n boek geskryf oor nurturing the baby in the mother's womb. En hoe daardie kind woorde hoor. En een van die wonderlike getuienisse vir my was 'n ouer paar toe hulle dit ontdek, het hulle besluit toe hulle saam bid, hulle gaan hulle kind Daniel noem. En nou in die aand as die pa by die huis kom, die kind was so 6 maande, lê hy sy hande op sy vrou se maag en sê, hallo Daniel, papa. Papa en mamma het besluit ons gaan jou Daniel noem. Is dit oukei? Dan skop die kind. Sê, moet ons nie dalk Johannes noem nie, doodstil. Jy is gelukkig met Daniel. Jy sien, daar's iets van daardie gees wat hoor. En dan 11:00 vanaand as hy sê, papa wil vir jou belofte sê die woord lees, skop Daniel weer. Die kind hoor. Daarom laat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Elke woord wat ek spreek, want daar's saad. Ek wil nie slegte saad weergee nie, ek wil goeie saad weergee. Die Living Bible sê, may my spoken words and unspoken thoughts be pleasing even to you, O Lord, my rock and my redeemer. Nou Jesus is my reg tot verhouding. God gee my nie ander reg tot verhouding nie. Jesus is my reg tot verhouding. Johannes 10:9 sê, ek is die deur van die skape. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word, en hy sal ingaan en uitgaan en veiding vind. Dit is eintlik 'n fenominale versie. Ek het 'n verhouding met die Here. Ek vind veiding. Ek vind wat ek nodig het. Nou in 'n wedren moet jy op die baan bly. Die oomblik wat ek van die baan afgaan, word ek gediskwalifiseer. As jy jou stand in die Here verloor, gebeur iets sleg. Jy verloor jou getuienis. Jy's van die baan af. Want jy verloor jou stand in die Here. Hoe verloor ek dit? Deur woorde. Jy verloor jou waagmoed. Jy verloor jou vrymoedigheid. Jy verloor jou vrede, jou vreugde, jou geloof, jou autoriteit. Johannes 15:7 is 'n versie wat ek nog in die kerk as 'n geheel in sy volheid moet ontdek. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Net wat julle wil hê. 'n Fenominale belofte. Nou die woord van God gee my 'n stand van autoriteit. Net na die Amerikaanse burgeroorlog, ek lees 'n verhaal, was my nogal treffend. Kom Robert Lee, was een van die hoë regeringsamptenare, want mense gaan besoek, want Amerika was verskeur. En hy kom by hierdie vrou se huis aan en in Kentucky. Sy het gekla oor die feit dat die federale magte, sy het 'n reuse boom voor haar huis gehad, dat hulle hierdie boom uitmekaar uitgeskiet het en onherroepelik beskadig het. En sy het na Robert Lee gekyk om te hoop of hy 'n negatiewe woord oor die federale magte sou spreek, of hy hulle sou verdoem. Kyk, Amerika was geskei. En dis net oor 'n boom.
Sy is omgekrap oor 'n boom. Terwyl ek die verhaal lees, dink ek, oor hoe min kan mense ongelukkig wees? Na 'n oomblik se stilte antwoord hy haar. Hy sê, mevrou, sny die boom af, vergeet dit. Dis beter vir mense om ander hulle ongeregtighede te vergewe. En hy kwoteer toe Hebreërs 12, 14 en 15. Hy sê, mevrou, jaag die vrede na met almal. En die heiligmaking, die op sy setting, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Mevrou, kap die boom af en jy sal die Here sien. En pas op, dat jy nie in die genade van God veragter, en dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek, en baie hierdeur besoedel word. Jy sien, as hy saam met haar gepraat het, dan sou dit haar geselskap wees met al haar bure. Weet jy, daai ouens het ons te nagekom. En die Here wil hê dat ons sulke sake moet neem, by sy voete moet plaas, en sê, Here, ek kan hier nie aan verander nie, maar die woorde van my mond, die oordenking van my hart, moet aanvaarbaar wees vir u. Daarom in Handelinge 20:32 kom Paulus, en hy sê, nou broeders, dra ek julle aan God op, en aan die woord van sy genade. Die woord van sy genade, die Griekse woord charisgins, wat magtig is om julle op te bou, en om julle 'n erfdeel te gee onder al die heiliges. Dit is my so interessant. Paulus dra die mense op aan die vermoë van God se woord. Nie aan die ouderlinge van Efese nie. Nie aan die predikers van Efese nie. Nie aan die selgroepe van Efese nie. Al daardie dinge het 'n plek. Hy dra hulle op aan die Here en aan die woord van sy genade. Jy sien, wat ek nou sê mag dalk vir jou radikaal word. As die kerk, my selgroep, my omgeegroep, my herder word, het Jesus nie meer 'n plek in my lewe nie. Het die woord nie 'n plek in my lewe nie. Is goed om te fellowship, en ons wil mense by belangegroepe kry, maar oom PD het altyd vir my gesê, Neville, as jy 'n belangegroep het, of 'n omgeegroep, moet die basis daarvan die woord wees. Hy sê, koek en tee dra nie salwing nie. Fellowship dra nie salwing nie. Hy sê, die woord dra salwing. As dit nie die woord is nie, dan is jy net besig. Dis soos iemand wat glo hy's 'n leier, maar niemand volg hom nie. So he's just taking a walk in the park. Ek moet gedoen wat die woord sê. Hierdie woord moet my so vasgryp, dat ek as ons by mekaar kom, moet ons sê, weet jy, dis wat die Here hierdie week vir my gedoen het. Dis hoe die woord in my lewe werk. Dis die woord wat ek oor my kinders spreek, en ek sien die vrug van die woord in my kinders se lewe. Dis die woord, niks anders nie. Nou Petrus is in die boot, saam met die ander 11. En as die boot se beskerming was Petrus in die moeilikheid. Daar's 'n storm, en Petrus klim uit die boot uit, want hy reageer op die woord van die Here. En partykeer moet 'n ou uitbeweeg op die woord van die Here. Is nooit maklik nie. Ek loop 'n vrou raak hierdie week, en sy sê, onthou jy my? Ek sê nee. Sy sê, jy was in Abu Dhabi, en jy het ons het daar gaan bedien vir 9 dae. Maar ons het eintlik onwettig in 'n hotel by mekaar gekom. En dit net laat weet, want daar's net een kerk daar toegelaat, Katolieke kerk en een Christenkerk. Ander byeenkomste is hulle baie versigtig oor. En ek het daar in 'n hotel bedien, die bestuurder van die hotel van Skotland ken die Here. En sy sê, ek onthou elke woord, want ons was in 'n plek waar ons woord nodig gehad het. Ons kon fellowship, maar ons het saad nodig gehad om ons te bemoedig in ons situasie. En dis wat belangrik is. Moenie in die woestyn sterf. God het Kanaan vir jou in gedagte. Hy het 'n oorvloedige lewe, sou hy vir jou in gedagte. Dis wat sy woord beloof. Kanselleer dus alle huiwering uit jou gemoed en neem 'n besluit dat die woord van God waar is, ongeag van wat ek ervaar. Ongeag. Maak nie saak wat ek deurmaak nie. Here, u woord is waar. U woord is vir my waar. Wat ek beleef is anders as wat u woord sê, maar u woord is waar.
jou identiteit in die natuurlike, kan God se opinie nie oor jou verander nie. God kyk na jou en hy het 'n opinie van jou in Jesus Christus. Hy het 'n opinie van jou in die woordsaad in jou hart. En omdat God daardie opinie huldig en vas staan, weet hy wat sy woord vir jou kan doen. Kyk wat sê hy vir Petrus in Lukas 22, vers 31. En die Here sê, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle, die disippels, Petrus die leier hier, soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie. Petrus, jy is 'n voorloper. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. Is my interessante gedeelte. Hy noem hom nie Petrus nie. Hy noem hom Simon, Simon, want hy gaan terugval op sy ou karakter. Die oomblik wat die druk kom, val ek terug op my ou karakter. Enige druk laat my terugval op my ou natuur. Ek val terug en nou is ek die ou ek. En Petrus ontken dat hy die Here ken. In jou swakheid sien Jesus vir jou intree. Wanneer jy swakheid beleef, hierdie Jesus se heilige bediening aan die regterhand van God die Vader is om vir jou te bid. En sien Jesus vir jou intree. En wie waarvoor tree hy in? Vader, as hulle net die saad van my woord sal vat, dan sal daar 'n triomf in hulle gees opstaan, want in my woord is deurbraakkrag. In my woord is oplossing. In my woord is vrede. In my woord is alles wat ek kom demonstreer het op die aarde. En dis waarvoor Jesus intree. Hy tree nie in dat ek dit of dat doen nie, maar dat ek die woord vat, dat ek met die woord te pad loop. Jou wandel met die Here het in geloof begin, en jou wandel met die Here gaan van geloof tot geloof. Daarom sê hy in Romeine 1:17, is interessant, want die geregtigheid, jou stand van die Here, of voor die Here, die stand van geregtigheid van God, word daarin geopenbaar. Ek wil net, jy moet mooi hierdie versies sien. Ek kry 'n stand in die Here, en dit word daarin geopenbaar uit geloof. Ek glo dat God my 'n stand in Jesus gee. Onthou, hy is my reg tot 'n verhouding met die Here, my permit, my toegangskaartjie. Soos geskrywe is, die regverdige sal uit die geloof lewe. En dit hou nooit op om geloof te wees nie. Elke stap is 'n geloofstap. Abraham het God geglo en dis hom tot geregtigheid gereken. Nou wil ek 'n gedeelte met jou deel uit Romeine 4 en ons gaan hier 'n klein bietjie eksegese doen, die versies oopbreek. Want wat sê die skrif? Abraham het God geglo en dis hom tot geregtigheid gereken. 'n Stand voor die Here. Maar aan hom wat werk, word die loon nie na die guns toe gereken nie, maar na die verdienste. Voor ek die volgende versie lees. Jy sien die letter van die wet. Ek doen dit, en ek doen dit, en ek doen dit, en ek wil iets voor die Here verdien. Die Here kom en dis wat Paulus vir die gemeente in Rome wil sê. Daar's nie verdienste nie. Die Here dit verdien. Aan hom wat egter nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig, word sy geloof tot geregtigheid gereken. So hier is die goddelose en sy geloof dat die Here die prys vir hom betaal het, word vir hom tot geregtigheid gereken. Aan hom, of hoe is dit dan toegereken? Toe hy 'n besnedene of onbesnedene was. Ek wil vir 'n oombliekie net, hou die versie op die skerm. Die Jode onder die Abrahamitiese verbond moes besny word. Maar Abraham het geglo voor hy besny is. Die besnydenis het hom nie verseël nie. Geloof het hom verseël. Die besnydenis was net 'n teken dat hy geglo het. Hierdie ouers het vandag gekom en gesê, Here, ons wil ons kind kom toewy aan U. Want Jesus is toegewyse kind. En Here, ons wil in geloof glo. Ons gaan die papa en mamma vir hierdie kind wees wat hy aan ons toevertrou het. Dis in geloof. Hoe is dit dan toegereken? Toe hy besnede of onbesnede was,
Nie as besnedene nie, maar as onbesnedene. En hy het die teken van die besnydenis ontvang as 'n seël van die geregtigheid. Toe hy glo, toe ontvang hy die besnydenis as 'n teken. Maar wat wil die Here regtig hê? Ons harte moet besny word, Jeremia 4:4. Ek kan uiterlike besnydenis hê, die Jode. Dis wat gebeur het met die Jode toe hulle, hou die versie op die skerm, hulle kom om hierdie vrou wat in egbreek gevang is dood te gooi. En hulle sê, man, ons is besny, ons is kinders van Abraham. Hy sê, ja, maar as jy nie sonde het nie, gooi die eerste klip. Jy's hier om op jou verdienste te staan. Hierdie vrou verdien niks nie, maar ek gaan haar begenadig, want ek gaan haar verdienste word aan die kruis. Dit slaan my teologie vir 'n 6. Want, jy weet nou, sê ek, ja, maar ek het en ek het. Dis nie wat ek gedoen het nie, dis wat hy vir my gedoen het. En hy het die teken van die besnydenis ontvang, as 'n seël van die geregtigheid, van die geloof, toe hy nog nie besny was nie, dat hy die Vader sou wees van almal wat glo, terwyl hulle onbesnede is, omdat ook aan hulle die geregtigheid toegereken word. Die onbesnedenis, die heiden wat glo, want die belofte dat hy die erfgenaam van die wêreld sou wees, het Abraham of sy nageslag nie deur die wet verkry nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. Dit is eintlik so fenomenaal, want as hulle wat uit die wet is erfgename is, dan die geloof waardeloos geword en die belofte tot niet geraak. Want as hulle wat uit die wet is erfgename is, dan het die geloof waardeloos geword en die belofte tot niet geraak. My stand van geregtigheid aanvaar ek deur geloof. Daarom, wanneer ek voor die Here kom en bid, sê ek, Here, ek staan voor U. Dan dink ek, as ek dit dalk gedoen het, miskien moes ek dit, miskien moet ek dit. En ek gaan altyd met myself fout vind. Want as ek geen fout het nie, laat ek die eerste klip gooi. Maar ek staan voor die Here, soos die verlore seun, toe hy uitkom met toe sê, Papa, dis die kleed wat jy my gegee het. Ek verdien niks nie. Kyk, Papa, ek staan geregtig voor U. En die pa straal, want dis God se liefde. Dis die Vader se liefde, wat 'n seun, en hy kon 'n lys vir sy seun, kom sit aan tafel, dat Papa vir jou wys wie jy alles verkeerd gedoen het. Maar dis nie die fokuspunt nie. Ons het nie verhouding onder aanklag nie. En daarom, as ek in 'n verhouding met die Here wil leef, sy woord word 'n kragtige vors. Nou het ek vrymoedigheid om in die teenwoordigheid in te hardloop. Die Here se teenwoordigheid. 2 Korintiërs 5:21. Maak dit 'n werklikheid. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom. Alle sonde wat my kan terughou van hierdie volle stand van geregtigheid, is wat Matteus 6:12 van praat, in die Onse Vader. En vergeef ons ons skulde, soos ons skuldenaars vergewe. Die oomblik wat ek nie vergewe nie, dan ek wil vergifnis aanvaar, maar ek wil dit nie gee nie. Dis interessant, ek het al hierdie verhaal vertel, is my een van die hartseerste dinge wat ek ooit in die bediening beleef het. Hierdie pa, het 'n kind, sy kind is 2 nog op doeke, en nou is die kind stout en die papa sê, moenie. Nou die kind het doek aan, en die papa wil die kind op die doek wiks. En die pa slaan bietjie harder, dat die kind moet hoor, en slaan die kind sy ruggie af. Daai kind is in reis toe. Kan jy dink wat in die pa se hart aangaan? Jy sien, dis nie hoe God dinge doen nie. Die kind van 2 moet ek op 'n ander manier groot maak. Dit hang af van my woorde. En die kind is snaaks, want hou maar 'n kind op, moenie, dan gaan hulle. En dan moet ek 'n manier hê om daardie kind te tugtig in liefde. Ek moenie dink die kind moet die impak voel
En soos hierdie pa, kan jy dink hierdie pa loop rond. Hy het met selfmoordneigings begin. My kind is in 'n reistoel. Want my hiermeer het my kind se rug gebreek. En weet jy, ek kan net my arms om my pa sit en sê, jy moet jouself vergewe, my broer, anders te gaan die lewe vir jou hel word. In Matteus 18, 34 en 35, is nie op die skerm nie, sien ons dat ek in die hand van die martelaar bly, as ek nie vergewe nie. Maar vergifnis het nie net te doen met ander nie, ek moet myself ook kan vergewe. Daarom kom die Here en hy sê, jy gaan foute maak in die lewe, en jy gaan sê, Here, hoekom? Oscar ken die Here. Hy het 5 jaar terug hier getuig. Ek wonder, deur watter hel hy gaan in sy gemoed. Hoekom het ek nie met sekere goed in my lewe gedeel nie? En dis waarom, in my wandel met die Here, moet ek deel met sekere dinge. Ek moet deel met vryspraak. Dis op 'n gereelde basis. Daarom is dit 70 maal 7. In Jakobus 1:25 sê die Here, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid. Wat is hierdie volmaakte wet? Toe God Jesus sonde maak, toe was dit 'n volmaakte wet van vryspraak. En ek bly daarby. Hy sal, omdat hy nie vergeetagtige hoorder is nie, hy vergeet nie dat God hom totaal vrygespreek het nie, maar 'n dader is van die werk. Ek bly vryspreek, want ek is vrygespreek. Gelukkig wees in wat hy doen. Daarom sê die Here, die oomblik wat jy met 'n ding in jou hart loop, kyk diep in die volmaakte wet van die vryspraak. En as jy kyk, hoe kyk ek diep? Ek kyk na Golgotha, en ek sien die Here daar hang, onskuldig, soos die een moordenaar gesê het, hy is onskuldig, in my plek. En ek sê, Here, dankie dat U bereid was om die offerlam te word, wat die skuld op U neem, sodat U my kon vryspreek. En dan stort hy daai liefde in my hart uit, dat ek kan vryspreek. En iets begin gebeur in die geeswêreld. Deur onvergifnis, bitterheid, haat, wrok, behou die vyand 'n mag oor my. Onvoorwaardelike vergifnis breek die hand van die martelaar. Jy moet dit glo. By die Woord in Aksie kampe het ons soveel keer gesien hoe ouens as hulle vergewe, raak die Here hulle kragtig aan. Nou kom die Here in Filippense 1:6 en hy wil hierdie waarheid onderskraag. Paulus kom en hy skryf vir die gemeente in Filippi en hy sê, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot die dag van Jesus Christus. Ek wil glo, elke pa wat gestaan het hier en elke ma, te sê, Here, ons wil begin deur ons kind aan U toe te wy. En elke dag, Here, ek my kind opnuut aan U toe wy, my kind vandag seën. Dis interessant hoe kinders kom, ouers kom sê vir my dan, kom die papa en sê, ek wil gou vir jou nagsoen. Sê, papa, my nog nie geseënig nie, seënig my eers. Die kinders hoor dit, en dis so belangrik. 'n Kind soek pa se aanvaarding, ma se aanvaarding, ma se seën. Nou, God begin dit, en deur geloof word dit voltooi. Hy sê in Johannes 17:17, heilig hulle in U waarheid. U woord is die waarheid. Nou hierdie woord heilig is om op sy gesit te word, om 'n verhouding met die Here te hê. En eintlik het die ouers vanoggend gesê, ons wil onsself en ons kind op sy kom sit, om 'n verhouding met die Here te hê, afgeskei van die wêreld, toegewy aan U. Nou mag ek vra, wat van vloeke? Want ek het vanoggend so iets daaroor gedeel. In die eerste plek, daar is bloedlynvloeke, geneties oor erflikheid. Hy sê, en jy het reg om dit te vra, want wetenskaplik, as jy aansoek doen vir 'n polis, dan sê hulle, vertel ons jou familie geskiedenis. Vertel ons, want ons gaan jou belas, of jou nie 'n polis gee, juis as gevolg daarvan. Jesus illustreer die krag van die tong, deur die vyeboom te vervloek,
En toe hulle weer verbyloop, het hy opgedroog van die wortels af. Hy skilder die krag daarvan. Nou wonder ek hoeveel keer het mense as hulle kwaad is, 'n woord gespreek. Ek seker in my lewe, ek onthou in Durban kom hierdie vrou en sy is deur 'n egskeiding wat lelik is en haar man het 'n lelike woord haar toegesnou en sy het begin 'n uitslag op haar vel kry. Haar voete is ijskoud, al die tyd. En toe ek vir haar bid en sy vryspreek, gil sy. Sy gil, ek sê wat fout, sê my voete brand soos kolevuur. Skielik kom die lewe terug. Die woord van, die negatiewe woord, het selfs die bloedsvloei afgesny. Ek het al verstommende dinge beleef, en baie van ons wat mense bedien, net deur woorde te breek oor mense. In Galasiërs 3, vers 13 en 14, nou, 'n vloek is so kragtig, dat Jesus 'n vloek vir ons moes word, om die vloek te breek. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet. Deur van ons 'n vloek te word. Hou dit net so op die skerm. Hierdie vrou is onder die vloek van die wet. Ja, sy het egbreek gepleeg. Ja, sy moet sterf. Maar, nou kom die Here en hy word 'n vloek vir ons. En hy sê, as jy nie sonde het nie, gooi die eerste klip. En hy draai na haar toe en hy sê, ek is ook nie hier om jou aan te kla nie, want ek gaan vir jou vloek word op die vloekhout. En dis wat Romeine 2:4 sê, die goedheid van God lei tot bekering. Hier stap sy weg en sy sê, ek moes dood gewees het. Hy het my vrygespreek. Wie is hy? Hy is anders as die ander geestelike leiers. Hulle wil my net verdoem. En hier kom hy en hy spreek my vry. Nou sê die woord verder. Hy sê, want daar's geskrywe, vervloek is elkeen wat aan hout hang. Maar dan sê hy, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. Nou wat is die seun van Abraham? Die seun van Abraham is, ek wil jou seën Abraham, sodat jy 'n seun kan wees. Nou ouers vanoggend hier, ouers, seën jouself, seën jou kind. Want ek wil geseënd wees, dat ek 'n seën kan uitspreek. En dis so lekker, my dogter was al die jare in Johannesburg, en hulle bly nou by ons, en ek sê gister vir haar, so lekker, om jou by die huis te hê. Sy is 33, en ek sit net my arms om haar, en ek sê, wow, jou pa like jou. Dis great. Dis wonderlik. Die hele boek van Galasiërs gaan oor die feit dat ons geloof moet hê in die voltooide werk van Golgotha. Die vraag is, as vloeke dan 'n werklikheid is, hoe word dit gebreek? Eenvoudig, net soos dit gekom het, deur woorde. Nou breek ek dit deur woorde. Dis nie outomaties gebreek nie. Ek moet deur woorde. Ek moet stem gee daaraan. Onthou Habakuk 2:4 sê die regverdige leef deur geloof. Nou in Openbaring 12:11, hy sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis, en hulle het hulle lewe tot die dood toe nie lief gehad nie. Hulle oorwin hom deur die bloed van die lam. Ek bedien hierdie woord in 'n gemeente, in 'n NG gemeente in Rodepoort, en ek het vir die dominee eers toestemming gevra waaroor ek kan praat, en die Here gee my 'n woord van kennis. Ek sien my geestesoog 'n man met konstante pyn in die bors. En ek sê, die man staan op. Hy sê, ek het al 5 hartaanvalle gehad. Hy sê, en ek leef in vrees, want ons almal sterf tussen 45 en 46. Almal sterf. Hy sê, my oupa, my pa, my broers, en nou is ek daar. En ek sê, my broer, ek gaan dit breek oor jou. Glo jy dit? Plaas jou hand op jou bors. En ons breek die bloedlyn vloek. Hierdie man gil. Hy sê, toe die woord kom, voel dit asof 'n krag hom in sy bors slaan. En skielik is die pyn weg. Heeltemal weg. Hy sê, kan ek nou my pille weggooi? Ek
Ek sê, ek kan dit nie vir jou sê nie, gaan terug dokter toe. Maar, vertrou dat die Here jou aangeraak het. Nou Romeine 10:10 kom beaam dit, want met die hart glo ek tot geregtigheid, met die mond bely ek tot redding. Onthou ons praat oor die krag van God se woord. Jou oorwinning in Christus is nie outomaties nie. Jy moet stem gee aan die woord van die Here. Om stem te gee aan die woord van God is 'n Genesis 1 beginsel. God spreek dinge in wording. Daarom sê 2 Korintiërs 4 vers 13. En omdat ons dieselfde gees van geloof het, soos geskrywe is, ek het geglo, daarom het ek gespreek, glo ons ook, daarom spreek ons ook. Nou 'n ware Christen is eintlik 'n vreemde wese. Regtig, ons eintlik vreemde wesens. Ek sê jou sê hoekom? Jy het liefde vir iemand wat jy nog nooit gesien het nie. Jy praat met iemand wat jy nie kan sien nie. Jy verwag om hemel toe te gaan op die belofte van die een wat jy nog nie gesien het nie. Jy ledig jouself om vol te word. Jy erken dat jy verkeerd is, sodat jy regverdig verklaar kan word. Jy gaan af om op te gaan. Verneder jouself om verhoog te word. Jy is die sterkste wanneer jy swak is. Daarom roem Paulus in sy swakhede. Jy is die rykste wanneer jy nie veel het om te gee nie. Jy sterf om te leef. Jy gee om te kry. Jy gee weg om te behou. Jy sien die onsigbare. Jy ken dit wat verstand te bowe gaan, sê Korintiërs. Dis eintlik vreemd. Die wêreld sê, jy moet bymekaar maak om te hê. God sê, gee en vir jou sal gegee word. Wanneer jy weet wat Jesus vir jou gedoen het, dan begin 'n verwagting in jou hart groei en 'n verwagting van die triomf van Golgotha. Dit is belangrik dat ek dit verstaan. As ek hierdie begrip verstaan, God se wraak op sonde is uitgegiet op Golgotha. Daarom sê hy in Jesaja 62 of 61 vers 2, hy praat van die dag van die wraak van ons God. Daar is die einde van die tyd wat kom, maar sonde is in Jesus in totaliteit gestraf. Hoekom? Want toe sonde gestraf word, toe skeer die voorhangsel van die tempel. Toe is die wet nie meer geldig nie. Die letter van die wet. Neville, is daar nie 'n wet nie? Ja, daar's 'n hoër wet. Die hoër wet is, hê jou naaste lief. Nie in plaas van jouself nie, soos jouself. As ek myself lief het, gaan ek nie my naaste se eiendom vat nie. Gaan nie met my naaste se vrou lol nie. Ek gaan doen wat die woord my sê, want ek ag my naaste, want ek wil nie hê, hulle moet met my vrou lol nie. Ek wil nie hê, hulle moet my goed vat nie. Jesaja 52 vers 14, die Amplified sê, his face and his whole appearance were marred more than any man's. Hy het 'n volle prys kom betaal. Nou kom die Here en hy sê, ek en jy moet 'n verhouding met die woord hê, soos 'n liefdesverhaal. Is interessant, hierdie ouer paar sit en hulle kyk na die film The Greatest Story Ever Told. En toe hulle by die kruisiging kom, sê die papa vir sy 5-jarige kind, papa wil nie, jy moet dit sien nie, dis te wreed. Papa wil nie, jy moet kyk nie. Sê, toe maar papa, ek het dit al gesien. Nou kyk sy na die kruisiging, en toe spring sy op toe dit verby is. Haar pa sê, en nou, sy sê, pa, nou kom die groot deel. Hy gaan nou opstaan uit die dood uit. Jy sien, in hierdie kind was die triomf van Golgotha ingebrand. Papa, dis waaroor dit gaan. Nou in 1 Tessalonisense 2:13 kom die Here en hy sê vir ons, daarom dank ons God ook, sonder ophou, dat toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het, nie as 'n woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God, wat werk in julle wat glo. Ek kan kom en vir jou mooi stories vertel,
Maar as ek jou nie die woord van God gee nie, gaan daar nie skeiding kom tussen gees en siel nie. Maar wanneer die woord kom, want geloof kom deur die woord en die aanhoor daarvan. Nou God se gees in my, en ek wil hê jy moet iets verstaan, ek het in Zimbabwe iets geleer nou. Hulle dra op die plase rond, jy het so 'n skokding wat die polisie gebruik. Hulle het 'n prodder wat hulle vir die beeste gebruik. En hy sê, omdat daar so baie slange is, en die slange mense pik, die oomblik wat die slang die ou pik, vat hy die prodder, en hy sit hom daar. Dit neutraliseer die gif. Ek sê, come on. Hy sê nie, ons weet nooit, ons kan nie al die slanggifte ronddra nie, ons het net die prodder. Ek sê, hy sê, baie van my staf is al gepik, ons prod hom net. Is nie 'n bees nie, maar ons kanselleer die gif, en ek dink, joh, die oomblik wat die slang my pik, onthou, toe die giftige slange die Jode pik, toe kyk hulle op na die kruis, en die kruis prod hulle, kanselleer, ewe skielik leef die ouens. Ek sê, Here, dit maak soveel sin. Nou die woord van God werk soos 'n bandjie wat jy om 'n hond se nek plaas. Hy gee geleidelik gif af en dan val al die vlooie en die goed val van die hond af. God kom en ek wil saamvat om af te sluit. En hy meet sy belegging in jou deur dit wat hy in jou belê. Wat belê hy in jou? Sy woord, sy seën, en daarom is sy belegging in jou altyd hoop. Want Kolossense 1:27 sê, dis Christus in julle en onder julle die hoop van heerlikheid. God se opinie van jou, en God sê, man, ek het die beste in jou gedeponeer, my woord, my seën, en as ek dit vat, ewe skielik het ek hoop, ek vra dat die aanbiddingspan so lank kom, as ek op oorwinning bly fokus, brand 'n vlam van geloof en hoop in my binneste, want God fokus op oorwinning. Daar brand in my 'n vlam van deurbraak, ongeag van wat ek beleef. Partykeer dink ons as mense, God het dinge nodig wat die wêreld voor applous gee in my lewe. Mooi huis, mooi kar, klere, God het dit nie nodig nie. Die ding wat God applous oorgee, is die deponering van die woord van God in jou lewe. Dis wat saak maak. Al die ander dinge maak nie saak nie. Onthou, die woord het 'n vors geword in jou. Proverbs 13:9, the Amplified Bible. The light of the righteous is within him. It grows brighter and rejoices. The light of the righteous is within him. It grows brighter and rejoices. Ek wil afsluit uit Jesaja 40:31. Hy praat van op die Here wag. Gebruik die woord kava. Is nooit passief nie. Dis ek wag op die Here. It's to be intertwined. Wag is 'n geloofaksie. Ek wag op die Here. Onthou, sy woord in my is 'n skepende mag. En as sy woord in my 'n skepende mag is, as I wait, I'm intertwined with love. I'm intertwined with light. Love activates me to love, and light shows me how to get activated. Kaso sempo kashendolo ero ramumbala hieso sekuntapukuku shenama rosenda ikepe konta tuyente. Ek kom, ek lê in jou lewe, in elke vlak, 'n fundament van my woord, en dan begin ek in jou inbou. Ek begin in jou inbou. As daardie fundament nie stewig is nie, sal die gebou op sand wees, en wankel en val. Maar as die woordfundament daar is, sal dit 'n gebou word, wat gevul word met my heerlikheid. Maak my woord jou eerste keuse, en jy sal sien wat my woord in jou hart en jou lewe sal doen. Kom ons staan saam.